Hi, goeiedag. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse lesse saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes. En hierdie week is ons besig met les 7, Onuitwisbare Hoop. En ons les vir vandag vir van Maandag 8 Augustus is Wie ons Hemelse Vader is. Ons gehete teks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 5 in die Nuwe Afrikaanse Bybel, lees dit soos volg. En die hoop beskaam nie want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Ek lees weer. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons sluit op met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n lesie wat ons kan saam studeer en na kyk. Ons bid die Gees van God asseblief dat dit tot ons sal spreek, dat hy ons sal hervorm terug in die beeld van ons heiland. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimklopknop en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, baie welkom by ons bespreking van vandag se les. Baie dankie vir elkeen wat saam met ons inskakel. Dankie vir elkeen ook wat die duimsknopie druk en kommentaar lewer. Baie dankie dat jy ook julle waardering vir hierdie uitsendings uitspreek. Dit beteken regtig baie. Dankie ook vir elkeen wat 'n bydra maak. Dit word opreg waardeer. Kom ons gaan na vandag se les toe. Maandag 8 Augustus: Wie ons hemelse Vader is. Nou hier is wel 'n aanhaling uit Oswald Chambers se boek my at most for his highest waar hy 'n uh, 'n uh, uh, vra en dis vryvertaling hiersom dit sê het jy al ooit gebid Here wat gaan u nou doen weet jy wat skryf hy hy gaan jou nooit sê nie dit is nie sy dade wat hy openbaar nie maar eerder wie hy is dan word jy gevra wat probeer chambers hier tuisbring En gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeel te hier onder en deel u gedagtes met ons. Wat probeer Chambers in hierdie aanhaling vir ons uitspring? Gesels met ons asseblief. Nou in die boek Job vind ons hier dat Job is 'n uh, eter persoonlike tragedie wat hy deurgaan. Job verloor alles. Hy verloor sy besittings. Hy verloor sy werkers, hy verloor sy kinders. Hy verloor sy gesondheid, al wat hy oor het is sy lewe en sy vrou. En dan kom hierdie vrou nog en sê vir hom: "Verflook God en sterf." In Job 2 vers 9. En dan kom Job se vriende en hulle probeer uitwerk hoekom hierdie tragiese dinge met Job gebeur. En Job en sy vriende is in gesprek. En Job vra: "Hoekom? Hoekom gebeur hierdie dinge met my? Ek is onskuldig." En dan in hoofstuk 38 van die boek Job laat die Here van hom hoor. En hy hy sê Job 38 ek lees vers 1 tot by vers 6 Daarna die Here Job het 'n storm geantwoord en gesê Wie maak die raadsbesluit daar tot duisternis met woorde sonder kennis Gort dan soos 'n man jou hepe dan sal ek jou ondervra en onderrig jy my Waar was jy toe ek die aarde gegrond het gee te ken as jy insig het Wie het sy afmeting bepaal jy weet dit mos of wie het daaroor die meesnoer gespan Waar is sy fondamente op ingesink of wie het sy hoeksteen gelê? En hier kom die Here met 60 kop krapper vra wat hy vir Job vra. En in Job 39 vers 36 antwoord Job: Ek het dwaase dinge gesê. Hoe kan ek hier antwoord? Ek sit my hand op my mond. Ek het een keer gepraat en te veel gesê. Ek het niks meer om te sê nie maar die Here is nog nie klaar met hom nie want dan kom die Here met nog 'n klomp kopkrapper vra wat hy hom vra. En dan in hoofstuk 42 vers 1 tot 6 lees ons Job se finale woorde. Hy sê toe Job die Here geantwoord en gesê ek weet dat alles dat u alles kan doen en geen plan vir u onuitvoerbaar is nie. Wie verberg die raadsbesluit daarsonder kennis? So het ek dan gespreek sonder om te verstaan. Dinge te wonderbaar vir my wat ek nie begryp nie, hoor tog. En ek sal spreek en sal u ondervra en, en ontreg u my. Volgens hoorsê het ek van u gehoor, maar nou het my oog u gesien. Daarom herroep ek en het ek berou in stof en as. Wat interessant is, die Here antwoord nie enige van hierdie hoekoms so en waarsku van Job en sy vriende nie. Maar wat God eerder doen, is Hy openbaar aan hulle sy on of altas aan Job sy ongeëwenaarde grootsheid wat gewys word in sy asemrowende skepingsdade. En Job het geen vrae meer nie. Die behoefte aan allerlei uh, verduidelikings word heeltemal oorskadu deur die oorweldigende prentjie van God se majestueuse grootheid. In die verhaal van Job, wil dit lyk like of daar 'n uh, teentstrydigheid is. Want Dit wil voorkom dat hoe minder jy weet, hoe beter is dit 'n bron van hoop en bemoediging vir jou. Wat sien die mens soek altyd antwoorde. Ons moet alles weet en ons vind een of ander vertroosting, bevrediging deur om alles uit te vind, om alles te weet. En om nie die antwoord op iets te kry nie, is ontmoedigend. So lê die Here dan soms klem op menslike onkunde. Sodat ons kan besef dat ons enigste vastigheid De midde van hierdie soeke na hoop slegs in 'n opperwese te vinde is in een wat ons algeheel oortref. Die vraag aan die einde van die dag gebeur daar dinge in jou lewe wat jy eenvoudig nie kan verstaan nie. Fokus dan liewer op die karakter van God. Onthou net, 'n mens benodig hoop sodat jy kan volhard op die geloofspad veral wanneer jy dinge deurgaan wat vir jou in die teenswordige tyd en die teenswordige wêreld nie sin maak nie. Die vraag is net: Hoe put 'n mens hierdie hoop uit die karakter van God? En hierdie volgende twee verse wil ek mee afsluit en dit bring vir my hoop. Veral die tweede vers. 'n Mens kan nie die eerste vers sonder die tweede vers lees nie. En dit is Johannes 3:16 en 17 wat lees: Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige seun geboore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê want god het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie maar dat die wêreld deur hom gered kan word en ek plaas altyd my eie naam hierop wat god het sy seun in in die wêreld gestuur nie om david te veroordeel nie maar dat david deur hom gered kan word plaas gerus u naam ook daar. En vind hoop daarin dat God se doel is om jou te red. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons kan vashou in die versekering dat U is liefde en alles wat U jy doen, Here, is vir U kinders se beswel. Partykeer, Here, moet ons deur moeilike dinge gaan, maar ons weet, Here, dit is vir ons beswel. Want Here, daar's soveel groter prentjie Daar is soveel meer Here as wat ons verstaan. En ons weet Here, ons het 'n hemelse Vader wat vir ons lief is en vir ons omgee en ons sal deerdra. Daarom Here wil ons U dank en wil ons U ook dankie sê dat U ons gaan rig deur die res van vandag tot ons weer bymekaar kom. Dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Daar sê dankie dat U saam met ons ingeskakel het vir vandag se bespreking van ons les mag u 'n geseënde dag hê tot volgende keer